Tarsus vertel me, hy is nie baie gelukkig met die hospitaal se CEO nie. Hy wil nie vir 'n agterbakse baas werk nie. Is jy bloot hier om my te beledig of het jy iets belangrik om te sê? Ja, nee, dat ek met hom gepraat het. Hy gaan nie bedank nie. Ek kan hom daarom oortuig dat daar 'n paar mense is wat hom waardeer. Fantasties. Dankie. Hy en Rian gaan môre kyk of hulle sake met Blue Cork kan uitstryk. Rian het my ingelig, ja. Jy weet, jy is skaars in hierdie kantoor en ek doen al klaar al die werk vir jou. Jy geniet dit duidelik vreeslik baie. Ek neem aan jy gaan vanaf jou bes probeer om my lewe hel te maak. Jy verdien niks minder nie. Dit verbuister my dat Tarsus so lank gevat het om jou ware klere raak te sien. Moenie 'n slegte verloder wees nie, dis kinderagtig. Nee, inteendeel, ek moet duidelik vir jou dankie sê om 'n gewone personeellid te wees het voordele. Mense hoor baie interessante gesprekke. Ek stel nie belang in skinder nie so. Almal haat jou. Almal. Daar is nie 'n dokter, verpleegster of portier wat jou optrede goedkeur nie. En dis wat ek die afgelope paar dae besef het. Ek hoef nie jou lewe hel te maak nie. Jy het dit klaar aan jouself gedoen. As dit deel van jou plan is om beheer oor binne. Nee, dit hoef ek ook glad nie te doen nie. Jy gaan baie gou agterkom dat die hoogste bome vang die meeste wind en jy is nie reg daarvoor nie. Ek gaan dood eenvoudig terugsit en wag tot jou vingers verbrand. Dan moet jy maar lekker wag. Geniet jou aand, Annelies.